Uns geht nach La Mitte. Spezifiek gaan ons kyk na graad 10 alfa wiskunde limiete. Graad 11 alfa wiskunde limiete. Goed, so kom ons kyk na 'n stiksgewyse funksie. So as ons kyk na die funksie wat ons sien, wanneer x kleiner is as 0, dis die funksie, dan is dit x plus 1, so dis die funksie. Wanneer x tussen 0 en 2 is, tussen 0 en 2, dan is dit gelyk aan minus 1. So kan sien, daar is die funksie. By x gelyk aan 1, actually, die moet wees, as x is gelyk aan 2, so x is 2, dan is die y-waarde gelyk aan 1. So daar sou sal hy 1 wees. Wanneer x gelyk is aan 2, en groter as 2, daar sou sal jy sien, as x groter is as 2, dan is dit x minus 3. Dis die funksie daarso. Helling 1, en hy sou by minus 3 gegaan het. Dis die funksie. Goed, so kom ons kyk na die limiete van hierdie funksie. So as ons kyk na die limiete van 'n funksie, kyk ons by die kritiese punte, of die punte, kritieke punte. Jy kan sien, hierso is daar spesifieke beperkings, en hierso is ons by x gelyk aan 2, so daar is 2 en 2, en x gelyk aan 0, so daar kan jy sien by 0. So daar is die twee punte wat ons nou kyk, as ons na limiete kyk. Die rest van die funksie by gewone funksie is altyd continu, so ons gaan kyk nou na spesifiek by punte waar daar verandering is by stiksgewyse funksie, so dis by x gelyk aan 0 en x gelyk aan 2. As ons nie by hierdie kritiese punte kyk nie, sê ons kyk net na 'n funksie wat sê limiet van x neig na 1 van f(x). So jy kan sien hierdie is nie 'n spesifieke punt nie. Wat gebeur, wat doen ons dan daar? Wat ons bloot doen is ons sê ons wanneer die funksie neig na 1 toe, nooit by 1 uitkom nie, maar net baie naby aan 1 kom, wat sal die waarde wees van die funksie? So ons funksie by x gelyk aan 1 is hierdie funksie. So dit is die funksie tussen 0 en 2 is, dit is waar 1 gaan wees. So ons wil weet, wat gaan die antwoord wees van minus 1, as x neig na 1. So dit, as jy x daar in vervang, gaan dit altyd minus 1 bly, so die antwoord is minus 1. So kom ons kyk van die funksie waar van f(x) nog steeds, soos hierdie funksie, wanneer x neig na minus 2 het, so minus 2 is daar so. Jy kan sien, dit is nie 'n kritieke punt nie. So wat ons dit bloot net doen is, ons vat die funksie by hierdie interval, so die funksie hierso is x plus 1. So ons wil uitwerk, wat is die limiet van x neig na minus 2 toe van x plus 1. Hoekom x plus 1? Want die funksie, as hy kleiner is as 1, wat hy hierso is by minus 2, dan gebruik ons daai funksie hierso. X plus 1. En dan sê ons net bloot, in hierdie geval vervang ons minus 2 in hierdie funksie in. So dit is minus 2 plus 1 en dit is gelyk aan minus 1. So dis wanneer hy continu op 'n funksie is wat gedefinieer is, so as 'n continue funksie. Wat sou gebeur as ons nou by 'n punt kom, so byvoorbeeld hierso, by 0? Dan moet ons bepaal of die limiet bestaan. So hierdie is die deel van wat ons moet bewys van kontinuïteit, maar ons begin vandag net met limiete. So wanneer is 'n limiet? Wanneer bestaan 'n limiet? So ons sal uitwerk wanneer bestaan 'n limiet. So 'n limiet bestaan wanneer die limiet van x neig na 'n sekere getal van die linkerkant af gelyk is aan die limiet van x neig na 'n sekere waarde van die positiewe kant af. So hoe sê ons dit? Ons sê die limiet van x neig na a van links en die limiet van x neig na a van regs. So aan die positiewe kant is ons altyd aan die regterkant en die negatief aan die linkerkant. So hoe kom ons kyk of hierdie limiet bestaan by x gelyk aan 0? So hoe ons dit nou skryf is ons sê, wat is die limiet van x neig na 0 van die linkerkant af van die funksie?
So om dit te bepaal, bepaal ons eerste, by x gelyk aan 0, watter funksie kom van die linkerkant af? Dan om watter funksie is kleiner as 0? So jy kan dit of van die grafiek af lees, sien jy daar is 0, so hierdie funksie is kleiner as 0. Of jy kan net daar so sien, x is kleiner as 0, gaan daai funksie wees. So dan sê ons basies, wat is die limiet van x neig na 0 van die negatiewe kant af? Van daai funksie, want ons weet hy is kleiner as 0. En wat ons dan bloot doen is vervang 0 daarin. So die limiet van x neig na 0 van die linkerkant af gaan gelyk wees aan 1. Nou werk ons uit wat is die limiet van x neig na 0 van die regterkant af. So nou kyk ons weer, watter funksie kom van die regterkant af? So hulle sê nie watter funksie is by 0 nie. Hulle sê watter een neig na 0, so dis een wat net regs is van daai punt 0. So dit is hierdie funksie hierso. Of jy kan sien waar x groter is as 0. So hier kan jy sien hierdie funksie is tussen 0 en 2. Is nie gelyk aan 2 dan nie, is net kleiner as 2. So hierdie funksie gaan wees wanneer x neig na 0 van die regterkant af. En dis baie groter is as 0. So dan gaan ons net sê die limiet van x neig na 0 van die regterkant af gaan bloot die funksie wees x gelyk aan -1. Jy maak saak wat se x waarde jy daarin vervang nie, gaan altyd -1 wees. So die regter limiet of limiet van x neig na 0 van die regterkant af sal jy sien is gelyk aan -1. So is die linker limiet gelyk aan die regter limiet? Nee. So dan bestaan hierdie limiet nie. So daarsoos kan jy sien, hierdie twee punte neig nie na dieselfde punt toe nie. Dis twee verskillende waardes wat hy neig by x gelyk aan 0. Dis hoekom daai limiet bestaan nie. So jy kan hierso sê limiet bestaan nie by x gelyk aan 0 nie. Goed, so kom ons kyk. As ons kyk by die ander punt wat ons moet gebruik, dit is by x gelyk aan 2. So kom ons kyk nou daarso. So ons wil uitwerk wat is die limiet, linker limiet, watter funksie kom van die linkerkant af by x gelyk aan 2. So jy kan sien dit is hierdie funksie. Of jy kan daarso sien, hy neig of kleiner as 2 gaan dalk sê is daai funksie wees. So ons gaan skryf die limiet van x neig na 2 van die linkerkant af van die funksie fx gaan bloot net daai funksie wees en wat gebeur as ons x daarin vervang, enige x waarde gaan altyd -1 wees, so is -1. En nou wil ons uitwerk wat is die limiet van x neig na 2 van die positiewe kant af van fx. So nou weer eens moet ons gaan kyk waar is hy groter as 2, nie gelyk aan 2 nie, nie hierdie ene nie, ons is groter as 2 want hy neig na 2 toe, is nooit gelyk aan 2 nie. So in hierdie geval is dit hierdie funksie. So ons wil dit uitwerk vir die limiet van x neig na 2 van die positiewe kant af van x minus 3. Hoekom x minus 3? Want die regterkant af wat neig na 2 toe is daai funksie. So jy kan sien ons gebruik nie die punt self nie, ons gebruik die punt net regs van daai punt. Net groter as 2. En daar gebruik ons die linkerkant net kleiner as 2. So as ons x neig na 2 toe, dan moet ons natuurlik 2 daarin vervang, so dit is 2 minus 3 geef ons -1. So nou kan jy sien die linker limiet is gelyk aan die regter limiet. So limiet van bestaan by x gelyk aan 2 en die limiet kan ons nou sê van x neig na 2 van fx gaan gelyk wees aan -1. Hoekom? Want maak saak of jy van die linkerkant of van die regterkant af nader na hierdie punt 2 toe nie, die antwoord gaan altyd -1 wees. En daar kan jy duidelik sien, die linkerkant neig na -1 en die regterkant neig na -1. Goed, so dit is die limiet. So ek gaan vir julle 'n paar gee om gou te oefen. Kyk of julle dit kan doen. So kom ons kyk na hierdie stuksgewyse funksie. Jy kan sien die kritiese punt of die punte wat ons aan belangstel is by -1, by 1
en by 2. As so gaan Paul bepaal vir my of die limiete bestaan by x gelyk aan -1, by x gelyk aan 1 of x gelyk aan 2.